Nou goeiemôre vriende, ons is dankbaar dat ons andermaal weer kan saam wees rondom die woord van die Here. Nou ons is dankbaar dat ons kan aangaan met hierdie baie besondere gelykenis uit Lukas 14 wat handel oor die groot maaltyd. Nou ek gaan net weer vinnig vir u hierdie gelykenis lees en dan gaan ons so baie kort oorsig hanteer oor dat ons gister met u gedeel het uit die woord en dan kom ons by vanmôre se boodskapie uit. Nou ons lees daar in Lukas 14 daar vanaf die 16de vers. Maar hy antwoord hom, 'n sekere man het 'n groot maaltyd gegee en baie mense uitgenooi, en op die uur van die maaltyd het hy sy diensknegt uitgestuur om vir die genooides te sê, kom, want alles is nou gereed. En hulle het al almal eenparig begin verontskuldig. Die eerste het gesê, ek het 'n stuk grond gekoop, die ander een het gesê, ek het 5 paar osse gekoop, die ander een het gesê, ek het 'n vrou getrou, daarom kan ek nie kom nie. En daardie diensknegt het gekom en die dinge aan sy heer vertel. Toe die eienaar van die huis kwaad geword en vir sy diensknegt gesê, gaan gou uit in die strate en die gangetjies van die stad en bring die armes en verminktes en krepeles en blindes hierin. En die diensknegt het gesê, meneer, wat u beveel het is gedoen en daar is nog plek. Toe sê die heer vir die diensknegt, gaan uit op die paaie en na die lanings en dwing hulle om in te kom, sodat my huis vol kan word. Want ek sê vir julle, dat nie een van daardie manne wat genooi is, my maaltyd sal smaak nie. Nou hierdie baie bekende gelykenis, vriende, is 'n baie besondere vertelling van die twee groepe mense waarmee die Here Jesus te doen gekry het, wat ons vandag ook maar kry. En u sal sien as u Lukas 14 van die begin af lees, dat die Here besig was om met die fariseërs te praat. En die fariseërs, soos vir u reeds gesê, was deel van hierdie kerklei. Hulle was deel van die volk se geestelike leiers. En die Bybel sê het hulle self nie waardig geag om deel te wees van hierdie maaltyd wat die koning voorberei het nie. Die koning, niemand anders as Jesus Christus nie, en dan ook hierdie maaltyd wat voorberei is, want die Here het in die eerste plek gekom vir die Jode, soos ek reeds vir u in die vorige boodskap gesê het. Wie is hierdie armes en verminktes en krepeles en blindes? Dis niemand anders as ek en jy nie. Almal wat nie Jode is nie, is heidene. Ons almal is ongered, ons almal is kinders van die duiwel, sê die Bybel, van geboorte af. Die Bybel sê vir ons dat die leenspreker dwaal van die moederskoot af, Psalm 58 vers 4, en Psalm 51 7, ons word in ongeregtighede gebore. So nou kom die Here en hy sê, hy nooi ons, en hierdie wat ingekom het in hierdie bruilofsmaal, is juis hulle, waaraan hierdie genadige uitnodiging van die Here aanvaar het, en deur sy groote genade, verligte oë van die verstand gekry het, om hulle eie sondige toestand raak te sien, die uitnodiging van die Heer om na hierdie maaltyd te kom, en dan uitgeroep het om genade. Ag vriende, ons kom nou by die tweede deel van hierdie boodskapie uit, en in my navorsing het ek bietjie Dr. William Barclay se kommentaar oor die gelykenisse nageslaan, en hy het hierdie 3 verskonings dan apart gebruik as 'n gedagte om te illustreer hoe mense ook vandag die koninkryk van God mis, deur hierdie verskonings wat hulle in hulle lewe opber. En ons gaan vanmôre 'n bietjie by deel 2 stilstaan van hierdie gelykenis, oor hierdie verskonings wat mense gebruik het, toe hierdie maaltyd gereël was, en hierdie diensknegt gegaan het om die genooides dan na hierdie maaltyd te bring, en dan ook te sien hoe dit vandag nog steeds deel is van mense se lewens. Nou kom ek lees dit gou weer vir u die 3 verskonings. Lukas 14:18. En hulle het hulle almal eenparig begin verontskuldig. Die eerste het vir hom gesê, ek het 'n stuk grond gekoop, en ek moet noodsaaklik uitgaan om daarna te kyk. Ek vra u, verskoon my tog. En 'n ander een het gesê, ek het 5 paar osse gekoop en gaan hulle probeer, en ek vra u, verskoon my tog. En 'n ander een het gesê, ek het 'n vrou getrou en daarom kan ek nie kom nie. En ag vriende, u weet wat die Heer se reaksie was daarop. En ek het in die navorsing gesien dat die eerste verskoning wat mense gebruik is, hierdie verskoning van dat besigheid en die sukses van die lewe, en om in hierdie lewe suksesvol te wees, belangriker is vir baie mense as die koninkryk van God, hierdie maaltyd wat God vir ons gaan voorberei het, en dan ook die ewigheid. Die Bybel sê vir ons daar in vers 18, die eerste man het gesê, ek het 'n stuk grond gekoop en ek moet noodsaaklik uitgaan om daarna te kyk. Nou as 'n mens mooi oor hierdie gelykenis dink, dan kon hierdie man die volgende dag of die dag daarna gaan kyk het na hierdie stuk grond. Maar u sien, sy tydelike belange was vir hom belangriker as die uitnodiging na hierdie besondere maaltyd wat hierdie Heer dan gegee het. U sien, dit is moontlik dat ons ook soos hierdie persoon moontlik besig kan raak met die tydelike dinge
en so sukses najag op tydelike gebied, dat ons die geestelike en die ewige heeltemal wegskuif. Nou vriende, is belangrik om daarna te kyk, want u sien, daar is een ding wat vas en seker is, dat die mens bestem is om eenmaal te sterwe, en ons sal niks kan saamvat wat ons bymekaar gemaak het op hierdie aarde nie. Daarom moet ons tyd maak vir die lees van die woord, vir gebed, vir die bywoning van die onderlinge byeenkomste, die gemeenskap van die heiliges. U sien, dis nie net goed vir die siel nie, maar ook vir die hele menswees. Terwyl ek nagevors het, ek daaraan gedink, dat ons as mens is saamgestel gees, siel en liggaam. Nou ons kan nie net aan die uiterlike, aan die liggaam, aan die tydelike aandag gee nie. Vriende, ons moet des te meer aandag en tyd gee aan die innerlike mens. Want u sien, die Bybel sê, die oomblik as ons sterwe, sal ons liggaam na die graf gaan en ons siel sal na ons ewige tuiste gaan, of by die Here of sonder die Here. So hierdie eerste man se verskoning was dat hy so besig was en dat besigheid en sy aardse belange vir hom so belangrik was, dat hy nie uitgekom het by God, by sy koninkryk en by sy heerlikheid nie. Wat 'n groot waarskuwing vir my en vir jou. Die tweede een sê die Bybel, daar in vers 19, het gesê, ek het 5 paar osse gekoop en gaan hulle probeer, ek vra u verskoon my tog. Ag, en in hierdie kommentaar van Dr. William Barclay skryf hy, hierdie man het 'n passie gehad vir nuwighede. Nou, dis nie 'n probleem, vriende, om van tyd tot tyd, as daar nuwe dinge kom, dit uit te probeer nie. Maar die oomblik as nuwighede vir ons belangriker raak as God se koninkryk, dan sit ons met 'n geweldige probleem. Jy sien, dit lyk vir ons of hierdie man binne die raamwerk van hierdie vertelling die nuwe nagejaag het, die nuwe passies, nuwe begeertes, nuwe dinge, nuwe modes en al hierdie goed wat ons vandag kry in ons land en dan ook wêreldwyd. As jy vandag gaan kyk na die deursnee mens, dan sien jy dat hulle obsessie het na die nuwe. Dis asof mense so geabsorbeer is deur dit, dat hulle nie dink aan hulle ewige bestemming en die feit dat hulle eendag voor God gaan staan nie. Ag, vat maar net kinders as 'n voorbeeld. Jy sal vir 'n kind vra, hoorie, wat wil jy nou doen? Dan sal hy sê, ek wil graag Legos bou. 15-20 minute later, nee, nou wil ek karretjie speel. 20 minute later wil hulle klei speel en so is hulle altyd besig om met die volgende ding of die ander ding of die nuwe ding besig te raak. En ek wil vir u sê, vriende, dis goed om innoverend te wees. Maar dis belangrik om die balans te handhaaf. Dis altyd eerste die Here, want hy is jou skepper en onderhouer. Dan is dit jou familie en dan jou werk en dan die nuwe dinge wat jy so graag ontdek, koop en miskien tyd aan wil spandeer. In my jare in die bediening het ek agtergekom dat mans en vroue skuldig is aan hierdie saak. Ag, jy sien volwasse mans, dan is dit die nuwe droom wat hy koop, en hy koop die nuwe Xbox, en hy koop 'n nuwe PlayStation, en dis die nuwe stel golfstokke en visvang, en hulle is so besig met al die goed, wat op hierdie aarde gaan agterbly en van tydelike nut is, dat hulle vergeet, daar is 'n God in die hemel, en dat hulle eendag voor hom rekenskap gaan gee. Ons dink aan vroue, en ag, ons kry dikwels van hulle koop al 6 tydskrifte en begin een na die ander elke week deurlees, en daar's nie tyd vir die woord nie, daar's nie tyd vir gebed nie, daar's nie tyd vir evangelisasie nie, daar's nie tyd vir die dinge van die Here nie. Daarom is hierdie man wat hierdie 5 pare osse gekoop het vir ons 'n waarskuwing dat nuwighede en al die dinge van die lewe wat ek wil amper sê ons tyd kom steel, vir ons 'n rooi lig moet wees, dat ons seker sal maak ons handhaaf die balans, dat die Here eerste sal wees en dat die res sal volg. Die derde ene gaan oor die man wat gesê het, ek het 'n vrou getrou en daarom kan ek nie kom nie, en Dr. William Barclay sê, hier gaan dit oor die eise van die huishouding, en dan ook die feit dat huishoudings baie keer geen plek laat vir die Here nie. Jy sien baie mense so fanaties oor hulle familie en oor hulle huise en oor die vrou en die kinders en die man, dat daar geen plek vir die Here is nie. Die Bybel sê vir ons moet gasvry wees. Die Here het vir ons 'n familie gegee, en hoe kosbaar om tyd saam met hulle te spandeer. Maar onthou, ons moet altyd plek maak vir ander. Want die Bybel sê vir ons dat ons as mens, as kind van God, moet vir ander wys dat ons huis ook vir hulle oop staan, dat hulle daarin die gasvryheid van hierdie kinders van die Here kan ervaar en dan deur ons gasvryheid geëvangeliseer kan word en ook by die Here kan uitkom. Onthou, die enkel belangrikste taak en opdrag en roeping wat die Here ons gegee het, is om disippels te maak van die ganse mensdom. Die Bybel sê vir ons sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom en ons sal getuies wees. Hoe belangrik dat ons sal besef, vriende, dat no man is an island.
Ons huise wat die Here ons gegee het, ons families, is wonderlik en kosbaar en ons moet hulle koester en ons dank God vir hulle. En ons dank die Here vir die veilige beskutting van 'n huis en dat ons in die aand daarin kan slaap. Maar onthou, moenie soos 'n kluisenaar lewe nie. Moenie leef asof u in 'n klooster jouself toesluit en almal buitekant wegsluit nie. Dis noodsaaklik om ook van tyd tot tyd u huis oop te maak, u deure oop te maak en dat mense sal weet dat hierdie man, hierdie vrou, hierdie gesin is daar om in die eerste plek die liefde van Christus aan ons te wys en dan ook ons te behandel op 'n manier wat God welbehaaglik sal wees. Hierdie mense was so belangrik geweest, vriende, dat hulle hierdie Heer se maaltyd gemis het. Dink gou by jouself en daarmee sluit ek af. As die Here vandag moet kom en hierdie maaltyd wat hy in gereedheid gebring het in sy heerlikheid vir ons moet gee, gaan u deel wees van hierdie maaltyd. Gaan u kan aansit aan die tafel en by die Heer hoor, mooi so, goeie en getroue diensknegt. Of moet u en ek vanmôre miskien eerlik wees en sê, Here, u weet dat my besigheid het miskien vir my belangriker geword. U weet die tydelike oorlewing het vir my belangriker geword as u en u waarheid en u woord en hierdie maaltyd waarna toe ons op pad is. Miskien is u iemand wat lief is vir nuwighede. U jaag altyd na die nuutste modes, die nuwe trend van die tyd en die volgende nuwe obsessie wat daar is en kom. Dan wil ek jou vra, staan stil en vra vir die Here. Here, het ek al by u uitgekom en by u woord. En is u woord vir my nuut en vars en is daar opgewondenheid in my hart om die volgende te lees en die nuwe te ontdek uit u woord. En ag vriende, die laaste ene, u huishouding. U vrou, u kinders, u man, is dit vir u belangriker as die Here? Is u so inklusief, is u so half een kant van die samelewing, dat u heeltemal perspektief verloor het, dat u en ek hier geplaas is, om soveel as moontlik mense saam met ons na die heerlikheid te neem. Mag die Here ons wysheid gee, want dit is maar hierdie gelykenis van wat die Bybel vir ons sê van hierdie groot maaltyd. Die twee groepe mense, die Fariseërs aan die een kant en dan die ongereddes, die boosaards, die Bybel sê vir ons die heidene wat tot bekering gekom het en aan die maaltyd gedeel het en dan ook die volgende boodskap wat ons vandag hanteer het, die gedagte van die 3 verskonings. Mag die Here ons wysheid gee, mag ons hand in eie boesem slaan en vra, Here, help ons, dat ons hierdie maaltyd nie sal mis nie. Want as ons hierdie maaltyd mis, dan mis ons alles. Want ag, as ons nie die maaltyd gaan bywoon, as ons nie die mooi so by die Here gaan hoor nie, dan sal die versekerde ander deel ons deel wees, waar die Here sal sê, gaan weg, ek het jou nooit geken nie. Mag die Here ons met groot wysheid bekragtig, en mag ons harte trek na homself, sodat ons hom sal dien met passie en liefde, tot ons hom in sy heerlikheid sal sien soos hy is. Mooi dag vir u verder, ons bid vir mekaar, staan vas, staan sterk, en wees 'n getroue getuie vir die Here. Mooi dag daaraan.